Goeiemôre, welkom by die laaste dag van Inspireer Saterdagoggend. Ek hoop jy het onthou om die Bybelstap te gaan doen, want ons wil graag die Bybel versprei. Want dis waar ons die wil van God leer, saam met die werking van die Heilige Gees, soos ons gister gesê het. En ek wil daarom Psalm 119, net daai eerste deel, vers 105, wil ek met jou deel. In die Boodskap Bybel klink hy so: U woord wys my presies hoe ek moet leef. Soos 'n helder lig skyn dit op die donker pad waarop ek stap. As ons nie weet en as dit lyk donker lyk voor ons in ons lewe, dan is dit omdat ons nie in die lig wandel nie. En die woord van die Here gee vir ons lig en wysheid om te weet watter pad ons moet kies in ons lewe. Hy is presies ons rigtingwyser. Geïnspireer deur die Heilige Gees is die Bybel daar om jou te leer wat die wil van die Here is. So ek wil jou motiveer vanoggend. Begin die Bybel lees en hy gaan presies vir jou wys watter rigting en wat die wil van die Here in jou lewe is. Mag die Here jou bless en ek vertrou dat hierdie week goeie impak op jou lewe gaan. Totsiens.